Vakansietyd is 'n wonderlike tyd van jaar. Dis iets waarna ons almal uit sien om 'n breek te neem van die normale en 'n kans te kry om te rus, te herstel en voor te berei vir dit wat mag kom. Maar soms voel dit vir my of vakansietyd selfs besigger is as ander tye. Ons vul ons tyd met aktiwiteite, sportkampe, klein taakies rondom die huis wat ons nooit voor kans kry nie. Selfs wanneer ons weggaan, is daar soveel dinge om te sien en te doen. Dit is eintlik terug by die huis stuis kom om op die ouene net moer te voel as wat ons voorheen was en te wonder wanneer sal ons 'n geleentheid kry net om stil te word en myself te hoor dink. Die einde van die jaar voel vir my soortgelyk. Dit is 'n tyd wanneer ons wil afwend na Kersfees toe om reg te maak vir die geboorte van ons Here Jesus Christus. Maar wat dinge net besigger en besiger raak. Honderd mense meer en meer dinge wil klaar kry voor die nuwe jaar aandreek om reg te wees vir daardie tyd wat kom. Oktober maand is geskikkundige tyd van dankbaarheid. Maar dit raak so besig met al die aktiwiteite rondom klere insamel, food banks en so meer dat ons baie keer vergeet waarvoor ons dankbaar is. Om dankbaar te wees impliseer dat ons besef hoe gelukkig ons is vir dit wat ons het, dit waar ons is en hoekom ons daar is. En dat ons baie keer besef dat dit nie net ons toedoen was wat ons hier op hierdie punt gebring het nie. As kinders van God glo ons alles wat ons is en wat ons het kom van God af. Is 'n geskenk uit God se hand en uit God se liefde en uit God se genade dat ek en jy dit moet gebruik tot eer en verheerliking van sy naam. En gevolglik vra ons God om ons te lei om dit regte gebruik en te leef sodat dit sal wees tot sy eer. En daarom is dit essensieel dat ek en jy as kinders van God God se stem in ons lewens hoor. God se stem moet hoor. Maar soms is dit moeilik om te weet of jy iets hoor en om regtig seker te wees van dit wat jy hoor. Soms wanneer jy net stil word om werklik te weet wat God vir ons wil sê. So die vraag vandag is wat hoor jy? Wat hoor jy in jou lewe? Die uitdaging vir jou en my vandag is natuurlik dat ons lewens met soveel stemme gevul word. Daar is soveel stemme wat rondom jou en my inbraak maak en aansprake maak op ons tyd. Ons dink maar net aan e-mails en SMS en WhatsApp boodskappe wat in ons inbox inping om te sê Hier is 'n nuwe boodskap om te lees en jou tyd te neem. Dan is daar natuurlik telefone, Zoom en klokkies wat lui om te sê daar is iemand wat met jou wil praat en jou tyd en aandag nodig het. En dan is daar stemme uit verskillende direksies. Facebook, Instagram, TikTok, enige sosiale media, koerante, internet op fone, rekenaars, alles wat soms net die nuus wil gee, maar baie keer is dit nie 'n positiewe boodskap wat oorkom nie. 'n Negatiewe boodskap wat ons gemoedere binne tree en wat rondmaal in ons binneste vir nog lank na die tyd, nadat ons ophou lees het, nadat ons ophou tyd spandeer het dan. Miskien is dit jou persoonlike situasie en onsekerheid wat jou tyd in beslag neem dat jy nie jouself kan hoor dink nie en wat jou onseker maak oor wat jy hoor wat jou onseker maak oor wat God vir jou sê. Die woord van God is duidelik. Hy praat met sy kinders. As ons maar net dink aan die karakters van die Bybel, die stem van die Here het gekom tot Abraham en God het hom persoonlik geroep. God het tot Josef gespreek deur 'n droom. Met Moses was dit 'n stem wat uit 'n brandende bos gekom het. So het hy Gideon se versoek geantwoord metie vol wat hy nat gemaak het en droog gemaak het. En dan natuurlik Daniel en sy vriende se antwoord op gebed. Met Elia het God gepraat in die stilte. En met Dawid het hy die profete gebruik om tot hom te spreek. En Maria en Josef, die vader en moeder van ons Here Jesus Christus, het uit hierdie woorde van sy engel wat die boodskap gebring het aan hulle gegee. As ons maar net God se stem sou kon hoor, sou ons sê. Maar wanneer ek en jy na hierdie karakters kyk en die woord van God lees, dan besef ons elkeen van hierdie mense was geroep. Elkeen van hierdie mense het tot God geroep en God het hulle geantwoord en hulle het hom gehoorsaam. So die vraag oor wat jy hoor, gaan gekoördineer met die vraag van Wanneer laas het jy tot God geroep? Wanneer laas was jy stil genoeg om God te hoor? En is ek en jy werklik bereid dat wanneer God ons antwoord, wanneer ons glo hy sal ons antwoord, is ek en jy bereid om gehoorsaam te wees? Jesus sê, jy en ek is ook geroep. Openbaring 3 vers 20 sê, "Se, hy klop aan die deur en elkeen wat oopmaak, sal hy by ingaan en aan die feesmaal sit." en ons sal saam met hom daar wees. Ons kan elkeen tot God roep en hy sal ons antwoord as ons bid en vra vir sy wil. Is jy en akk bereid om gehoorsaam te wees? Wat hoor jy? Mag jy God hoor vandag en elke dag wat kom in die vrede en die vreugde van 'n oomblik van gawe wat jy mag beleef? Mag jy God hoor in 'n oomblik van wysheid wat jy dalk met iemand deel of wat iemand met jou deel. Mag jy God hoor in die woorde van ander gelowiges wat hulle aan jou gee in 'n oomblik van 'n moeilike situasie. Mag jy God herken selfs in jou eie woorde wat jy met ander deel wanneer jy getuig van sy goedheid, sy liefde en sy genade. En mag jy God hoor in jou diepste soekende gebede wanneer hy jou antwoord deur sy heilige gees op watter manier dit ook al mag wees op sy tyd mag ek en jy seker wees wat ons hoor en mag ons God se stem volg sonder om te huiwer met sekerheid van ons verlossing in Jesus Christus 'n geseënde dag vir jou en mag ek en jy mekaar weer volgende keer sien tot sins thank mm -hmm. you